Gemeente van ons Here Jesus Christus. Ons skriflesing kom vanochtend uit die Ou Testament en ons lees twee gedeeltes uit die boek Genesis, twee bekende gedeeltes. Die eerste is hoofstuk 37 vanaf vers 26 tot 36. En die tweede gedeelte is hoofstuk 50 vanaf vers 15 tot en met vers 21. Dit gaan oor Josef wat deur sy broers verkoop is. Toe sê Juda vir sy broers, wat er nut het dit vir ons om ons broer dood te maak en dit dig te hou? Kom ons verkoop hom aan die Ismaeliete. Ons moet nie sy lewe neem nie. Hy is ons broer. Hy is bloedfamilie. Juda se broers het na hom geluister. En toe daar van die Midianitiese handelaars verbykom, het die broers vir Josef uit die put uit opgetrek en vir 20 stukke silwer aan die Ismaeliete verkoop. En die het hom Egypte toe gevat. Toe Reuben terugkom by die put, was Josef nie daar nie. Reuben het sy klere geskeer en teruggegaan na sy broers toe en vir hulle gesê, die kind is weg, wat moet ek nou doen? Maar sy broers het 'n boklam geslag en die klere van Josef gevat en in die bloed gedoop. Toe stuur hulle Josef se klere met 'n boodskap vir hulle pa. Ons het dit opgetel. Kyk of dit dalk u seun se klere is. Israel het dit herken en gesê, dit is my seun se klere. 'N roofdier het hom opgevreet. Josef is opgevreet. Jakob het sy klere geskeur en rouklere aangetrek. Hy het lank oor sy seun getreur. Al sy kinders het vir Jakob probeer troos, maar hy wou hom nie laat troos nie. Hy het gesê, ek sal bly treur oor my seun tot ek by hom in die dood is. So het Josef se pa bly treur oor hom. Die Midianiete het vir Josef in Egypte verkoop aan Potifar. Hy was aan die Farao se paleis verbonde as hoof van die lywag. Na hulle pa se dood, het Josef se broers gevra, en as Josef nog steeds 'n grief teen ons het, en ons nou gaan terugbetaal, vir al die kwaad wat ons hom aangedoen het, daarom het hulle 'n boodskap na hom toe gestuur. Voor sy dood, het u vader beveel, julle moet vir Josef vra, om tog die groot misdaad teen hom, die onreg wat julle hom aangedoen het, te vergewe. Vergeef ons tog nou die misdaad. Ons dien ook die God van u vader.
Josef het gehuil oor wat hulle vir hom laat weet het. Daarna het die broers na Josef toe gegaan en voor hom op hulle knieën geval en gesê, hier is ons voor u, ons is u slawe. Maar Josef het hulle geantwoord, moenie bang wees nie, ek is nie God nie. Julle wou my kwaad aandoen, maar God wou daarmee goed doen. Hy het gesorg dat 'n groot volk nou in die lewe gebly het. Moenie bang wees nie. Ek sal sorg dat julle en julle kinders kos het. Josef het hulle jammer gekry en hulle gerusgestel. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom dat ons saam bid. Ons Vader wat in die hemel woon, ons bid u, kyk toch na ons vanuit u heerlike woning en steek toch u hand na ons uit. Laat u gees met krag oor en in ons harte kom woon. Laat hy toch ons dooie en vermurwe harte reinig en heilig. En skenk so aan ons elkeen 'n opgeruimde hart wat niet leef, niet dink en 'n nuwe toekoms verwag. Die toekoms wat u vir ons in die vooruitsig stel. Ons dank u dat u seun na ons wêreld van dorings en dussels gekom het. Dankie dat hy ons elende op hom geneem het en dat ons die vooruitsig het om verlos van ons aardse kleed aan sy verheerlikte liggaam gelyk gemaak te word. Wat ook al ons lewensomstandighede is, goed of sleg, laat ons tog in die verlossing wat Christus gebring het, laat ons daarin ons vrede en ons vreugde vind. Hier in die erediens, by ons huise, en waar ons ook al op hierdie aarde mag swerf. Here ons God, as u toch maar net ons sonde sal vergewe, dan alleen kan ons in blymoedigheid lewe en ja, ook in blymoedigheid sterwe. Hoor ons gebed om Christus ontwil. Amen.
Gemeente, kom ons sing vervolgens gesang 258, al drie die strofes, vreugdevolle tijding, bron van hartverblijding, dit is die evangelie woord. Op. Ons het verlede Sondag gesê dat God die sonde straf en dat daar ook een einde aan Godse genade kom, soos ons dit aan die einde van die tweede koningsboek vind. Godse genade oor Israëlse kwaad het opgehou en hulle is in ballingskap weggevoer. Maar dit is nie al wat die Bybel ons vertel oor Godse omgang met die kwaad wat mense pleeg nie. Daar is baie meer oor Godse omgang met die kwaad te sê, as net God straf dit. En dit vind ons
in ons skrifgedeelte. As een mens deur die Bybel blaai, dan is dit alsof jij op verschillende plekken op foto's afkom. Foto's wat jou diep aangryp en eindelijk niet anders kan als om levenslang een indruk op jou te maken. Denk bijvoorbeeld aan die foto van Job op die ashoop. Een rijk welvarende man, en nie net dit nie. Een man van wie God geself gesê het dat hy een vroom ou mens is en dat jy sy gelyke in hierdie wêreld nie kry nie. Maar die foto waarmee ek en u van hom sit, is waar hy op die ashoop sit. Alles in sy lewe verloor het, selfs ook sy gesondheid. Dis 'n foto wat so indruk op jou maak, dat jy dit net nooit kan vergeet. En dan blaai een mens bijvoorbeeld na Psalm 8 toe. Psalm 8 is asof een psalm wat geskryf is net nadat God die hemel en die aarde geskape het. Want die psalm besing die grootheid van die skepping. Die psalm besing ook die mens wat God gemaakt het. Hy het om weinig minder as 'n hemelse wese gemaakt. Dis ook een foto wat op een mense lewe een indruk maak. Misschien juist, omdat wanneer ons rondom ons kyk, ons hierdie foto nie mooi in ons wêreld raak sien. En so kan ons hulle opnoem, totdat ons by 'n hoogtepunt kom. Wie kan nie aangegryp word deur daardie foto wat geneem is by die kruis op Golgotha nie? Die Seun van God wat aan die kruis sterf. En dan nog meer, die foto van daai oop graf. Indrukwekkend. Dit los jou nooit. In ons twee skrifgedeeltes het ons eintlik ook twee foto's. Twee foto's wat elk by, kan een mens maar sê, by een begrafnis geneem is. Die eerste foto is die van een ou oom wat sit en huil oor sy kind soos hulle vir hom laat verstaan het, deur 'n wilde dier opgevreet is. Kan 'n mens by so 'n foto verbygaan en dit ruk jou nie aan die hart nie? Hier sit hy en treur as gevolg van 'n leuen. Sy broers het hom aan die slaaf, aan die Midianiete verkoop as 'n slaaf. Maar hulle gaan heen en hulle doop sy klere in bloed, bloed van 'n dier. En stuur dit vir hulle pa en hoor hoe afsydig stel hulle dit. Kyk of dit dalk u seun se klere is. Dink net
aan die jarenlange droefheid wat hierdie ou oom moes deurleef. Watter type mens vertel so 'n leuen? Watter type mens? En wat hierdie foto nog meer donker maak, as 'n mens nou dink. Hierdie skrifgedeelte kom uit die boek Genesis. En as ons net dink hoe die boek Genesis begin, God wat praat, en 'n ganse skepping kom tot stand. En telkens word daar gesê, en God het daarna gekyk soos wat hy geskep het, en God self het daaroor gesê, dis goed en mooi. Hoe is dit moontlik, dat 'n boek op so 'n hoogtepunt kan begin? En hoe verder die geskiedenis strek, hoe meer gaan alles agteruit, val dit uit mekaar, begin by 'n hoogtepunt, maar dit eindig letterlik op 'n laagtepunt. Maar die dag van afrekening het aangebreek. Ou Jakob is oorlede. En nou staan sy 11 seuns daar een kant. En dis die tweede foto wat ons het, van daardie seuns wat staan en huil. En nou wonder 'n mens, waaroor het hulle gestaan en huil? Het hulle oor hulle pa se afsterwe gestaan en huil? Of het hulle oor hulle self gestaan en huil? Want wat gaan nou met hulle gebeur? Josef is in tweede bevel van Egipte. As Josef nou wou wraak neem, het hy al die mag daartoe gehad, het hy al die middele daartoe gehad. En geen haan sou daarna kraai, as hy nou met sy broers in gerug getree het nie. Hoor wat sê Josef vir sy broers. Moenie bang wees nie, ek is nie God nie. Julle wou my kwaad aandoen, maar God het dit in die goeie verander, want God wou die goeie daarmee. Ons mense is meesters daarin om die goeie te breek. Ons is meesters daarin om met kwaad verwoesting te saai. En dit kom al van vader Adam en Eva af. Toe hulle daardie middag versadig geëet is aan die boom in die middel van die tuin se vrugte, toe skielik swaai Adam om en hy kla, dis hierdie aaklige vrou wat u Here vir my gegee het. Eers het hy 'n loflied oor haar gehad, uiteindelik been van my gebeente, vlees van my vlees. Nou skielik is dit sy. En so doen ons kinders van Adam en Eva vandag nog. Ons verwoes ons huisgesinne met wie en wat ons is. En ons kan so maklik onder mense inloop, belieg, bedrieg, seermaak, op ander klim om bo uit te kom.
maar iets recht maak, dit kan ons nie. Dan is ons helemaal onbeholpen. Ons kan nie nederig wees nie. Ons kan nie kwaad verdra nie, onrecht verdra nie. Ons kan nie die ander wang draai nie, en ons kan ook nie die tweede muil die man se goed vir hom dra nie. Dis nie in ons nie. Maar dan sê ons skrifgedeelte, God is by magte om dit wat mense as kwaad bedink om te keer in die goeie. Josef se broers jaloers op hom, want hy is sy pa se lieflingseun. Hou nie van hom nie, want hy is 'n klikspaan, gaan dra altyd stories by sy pa aan, dan het hy nog daai drome gehad waarin hulle verneder word, en hulle besluit om van hom ontsla te raak. Ja, moord was in hulle gedagtes, maar dan verkoop hulle hom as 'n slaaf. Hulle doen hulle ou vader hierdie verskriklike kwaad aan om vir hom 'n leuen te vertel. En dan sou ons, as ons sulke goeders vandag in ons lewe raak sien, dan sal ons vra, maar waar is God? Hoekom keer God nie die kwaad in hierdie lewe nie? Want dit is mos hoe ons die sake beoordeel. Ons staan eintlik op die kantlyn en al hierdie kwaad wat plaasvind, het niks met my te doen nie. Maar dan breek die evangelie deur dat God die kwaad wat plaasvind, dat God dit omkeer, dat die goeie daaruit voorkom. God het die kwaad van Josef se broers omgekeer, dat daar uiteindelik redding vir sy volk gekom het. En blaai ons oor na die Nuwe Testament toe, dan sien ons presies dieselfde prentjie. Ons sien hoe dat elke skrifgeleerde en fariseer sy rolletjie speel in die evangelie. Die hoë priester Pontius Pilatus, Judas Iskariot. Die hele evangelie lees van mense kant af soos 'n riller. Want uiteindelik is dit die seun van God wat hulle aan die kruis het. En soos ons al 'n ruk terug gesê het, as Judas tog net omgedraai het en teruggegaan het na die Here, sou die Here vir hom daar aan die kruis gesê het, die kwaad wat jy bedink het, het God in goed verander, tot redding van elke kind van hom. Broeders en susters, Judas, soos ons ook gesê het, het nie teruggegaan nie. En hy het alles verloor. Ook sy lewe. Kom ons doen anders. Kom ons draai om. En kom ons gaan terug. Want God sal bo verwagting en bo gebede dit so beskik dat elkeen
van sy kinders, dat daar nie 'n haar van hom of haar sy kop sal val nie. Kom ons gaan terug. Amen. Ons sing ten slotte net een strofe, gesang 478, en ons sing net die eerste strofe, ten slotte, net die eerste strofe. Op vaste fundamente het God sy kerk gebou, apostels en profete het ons dit toevertrou. Die koning van die hemel herskep deur woord en gees verlorenes op aarde, dat hulle sy volk kan wees. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here, en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, bly met u elkeen. Amen.